Ek wil sommer so begin met 'n stelling wat ek sommer so op my Twitter plasing gesit het vandag. Jesus is God's will embodied and God's will simplified. God se wil het so kompleks geword dat meeste mense sê my kop is die mekaar. Ek sukkel om te verstaan. En ek dink ek wil dit graag toeskryf en dis ons eerste belangrike tree vanaand aan twee populaire gehalveerde waarhede, waarmee, kom ek sê maar, ek groot geword het, dalk jy ook, en wat vir baie jare gehandhaaf is, en ons het nie eindelijk daarover gedink nie, dit was nie nodig nie, want ons was in 'n rustige wêreld, ou dominee, ou pastoor het dit gesê, en dit het reg geklink, niemand het daarover gedink nie, ons het lui geraak om te dink oor Godse wil en streepies en sovoorts, dit was nie nodig nie, en nou ewe skielik dat die dood so verskriklik populêr is, sedert COVID met ons is, en chaos en al daardie dinge, kry ek uit alle hoeke uit dieselfde tipe opmerkings. Een, help ons, ons weet nie om antwoorde te gee nie, en ek hoor om elke hoek en draai dat mense hulle geloof verloor, dat hulle kwaad is vir God, dat hulle radeloos, redeloos is en verwytend. Maar ons het dan groot geword dat God in beheer is. Nou, hoekom het toe ons gebid het, is my familie dood en sovoorts, daardie soort vrae. Selfs woede teenoor God, omdat die populêre waarhede waarmee Stefan in elk geval groot geword het, net nie meer dit maak nie. It can't bake it and it can't break it. En die eerste gehalveerde waarheid, of as jy wil, halve waarheid. Daar sit stikke waarheid hierin, maar dis net die helfte. Die eerste gehalveerde waarheid waarmee ek groot geword het en wat ek dikwels nog hoor in my dag, en as jy dit glo, moenie sleg voel nie, mag ek net weer sê, jy en ek het dalk so groot geword, maar ons hoef nie so oud te word nie. Daar is geen rede hoekom ek nie my kop kan skuif nie. Al is daar, soos wat ons nou die aand vir mekaar gesê het, powerful mental maps wat keer, kan ons nie die Heilige Gees keer om ons in die volle waarheid te lei nie, in die volle waarheid. En hier is die gehalveerde waarheid. Al Godse planne is in onbreekbare cement, in konkreet gegiet. Nou die probleem hiermee is, dit werk. Dit klink 'n fantastiese stelling, jy weet, alles is in Godse hand, God is in beheer, dit werk, dit loop so stroop, hierdie stelling, totdat die lewe verander. In 'n regverdige, rustige samelewing is niemand gepla oor so 'n stelling nie. Maar as dood te populêr raak, as misdaad, hijacks, 'n wêreld wat buite beheer is, te populêr raak, dan is hierdie stelling se rakleeftyd op hande. COVID, rampe en krisisse maak dit onhoudbaar. Dit beteken, as hierdie stelling waar is, ek sê dit is 'n gehalveerde stelling, dit is so dat God plan het, sy plan om ons te red, is ewig vas. Ek sê, sommige van Godse planne is nie in cement gegiet nie. As Godse plan, sê nou maar oor my sterfdatum, in cement gegiet is, dan is hy 'n slagoffer van sy eie planne. Dan is hy so Zeus, dan sê hy, ek is jammer, julle kan maar bid, maar die wind waai suid. Julle wil hê dit moet noordraai, dit gaan nie, ek het my plan gemaak. Too bad, so sad. Dan is gebed nutteloos. Dan is alles vooruit bepaal. Dan is jy en ek robotte met ingeboude mikroskuifies wat ons hele lewe vooruit geprogrammeer het. Dan is jy en ek die resultaat van 'n vooraf opgeneemde hemelse video wat nou in die hemel afspeel waaraan niemand niks kan doen nie, God in kluis. En dis nie waar nie, tensy ons aan 'n Zeus-agtige God dink. Zeus, die hoofgod van die Grieke en die Romeine, was so 'n tipe God. En baie van die gode teen wie mense beklei, en baie mense wat vandag kwaad is vir God, sit met so godsbeeld in hulle koppe. Dis 'n gehalveerde waarheid, want ons het hierdie eenstelling geglo. Jy weet, alles is in God se hand, ons lewens daar. Al is daar nie eers 5 tekste in die hele Bybel wat dit sê nie, en die tekste wat dit sê, kan ons nog anderster uitlê, soos ek jou al gewys het. Glo mense dit, en ek dink is bietjie riskant om op 5 gehalveerde waarhede jou lewe
jou hoop en nou jou gebrek aan hoop te bou. En as jy die mekaar is, is omdat hierdie goeders diep in jou ingeprent is en jy die ander 50% moet hoor. Die ergste van so'n idee, dat as jou streepie getrek is, is hy getrek. Ek sê weer, dit werk in 'n goeie wêreld, waar jy op natuurlike maniere sterf. Maar as jy aan COVID doodgaan, as jy in 'n motorkaping sterf, as jy in 'n karongeluk sterf, dan as dit waar sou wees, dat alles in sement gegiet is, dan beteken dit God moes sonde beplan om jou dood te kry. En dit is 'n verskriklike ding. Dan is dit nie waar, dat God net lig en lewe en genade is nie. Dan moet daar 'n donker kant aan God wees. Jy moet hieroor gaan dink. Jy moet mooi gaan dink. As dit waar is, dat alles in sement gegiet is en wat moet gebeur, sal gebeur, dan is God, dan het hy vir ons net die helfte van die waarheid in sy woord geopenbaar. Dan het God 'n baie donker kant. Ek skuis as ek het so hard moet vertel. En so grafies moet sê. Maar as dit waar is, dat God besluit het, jy moet dinsdagmiddag 3:15 sterwe. En daar is geen ander manier nie, dat hy iemand moet reël om oor 'n stopstraat te ry, om jou dood te ry, sodat hy jou by hom kan kry. Dan is dit nie meer 'n God van liefde nie. En as mense, en ek het 'n paar mense gehad, wat vir my sê, Joubert, ten wil en dank hou ons vas, dat ons streepie getrek is. Dan sê ek weer, jy kan het vashou, totdat onnatuurlike dinge jou oorkom. Dan is jy besig om God eintlik te beskuldig. U het gereël dat 'n moord op my gepleeg word. U het gereël dat 'n motor my moet doodry. Dan is dit nie meer 'n God van liefde nie. Dan is dit Zeus wat sê, ek het die planne gemaak, meneer en mevrou, jy's uitgelewer. Dan is God die slagoffer van sy planne. God het planne. Sy plan om te red staan vas. Maar God het nie donker te in hom nie. Dis die eerste waarheid wat nie die helfte van vertel is. Wat nou 'n bietjie skiets vir die Nederlandse woord backfire op baie mense. Gehalveerde waarheid nommer 2, wat ons ook nou bietjie in die steek laat. Dit is wat ek wil noem die foutiewe, diep ingeburgerde idee om God se wil en die lewe en die dood vanuit my perspektief te verklaar. Kom ek verduidelik wat ek bedoel. Die Bybel werk met God se wil. En toe kom mense en sê, God het 'n wonderlike plan vir jou lewe. Toe vat hulle die waarheid en verander dit dat dit oor my gaan. So, God is met eens die planmaker wat vir 8 biljoen mense planne moet uitdink. En kan jy dink die katastrofiese gevolge as een persoon van die plan afwyk, moet 8 biljoen, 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 biljoen ad infinitum kompleksiteite aangepas word. Want God het verander van God het een wil na God die groot planmaker vir my. God het 'n groter plan vir my lewe, sê baie mense. Asof dit beteken, daar is een van der sinistere plan wat hy vir my uitgewerk het, en ek moet dit nou net go figure. So God het 'n planmaker geword, 'n persoonlike geloofafrigter geword, my persoonlike God, hy is dit, hoor my nie verkeerd nie. Maar ek praat nou oor sy planne. En plek sat ons vir mense van die begin af reg geleer het. God het een wil, een plan, en jy val met jou hele lewe by sy een plan in en modelleer jou lewe, jou keuses, jou beroep, waar jy bly, met wie jy trou, op sy een wil. Het ons nou, nee, God het 'n plan vir jou lewe. En mense wat so dink, dit werk totdat die wiele afval. Dit werk as alles reg gaan, nee, maar God het beplan, ek moet beroep A doen. En ewe skielik verloor ek my werk, dan sê ek, Here, maar dit was dan die plan. Dan verwyd ek God. Solank soos wat jy met hierdie 2 gehalveerde waarhede leef, gaan jy nooit gelukkig genoeg en tevrede genoeg met God wees, dat jy gaan aanhou glo in hom nie. Kan ek dit weer sê? Solank soos wat jy dink God het alles in sement gegiet, sodat jy nie daaroor hoef te dink nie, is dit okay. Is lekker om te weet, ek hoef nie te dink nie, God het 'n plan, totdat 'n geliefde van jou in 'n hijack sterf, totdat 'n geliefde aan COVID sterf, totdat jy in 'n karongeluk is, dan sê, Here, dis daarom 'n lelike plan wat jy met my lewe gemaak het. So, God het 'n plan, ons kom nou daarby. Maar dan moet jy die volle plan verstaan, nie net jou gehalveerde plan nie, dit is hoekom jou kop te mekaar is. Omdat jy werk met 'n gehalveerde plan, en wat jy hier hoor in die Bybelskool bots daarmee. Tweedens,
hierdie gehalveerde plan om alles vanuit jou wereld te verstaan. En dit het gemaakt dat die kerk al gaande in hierdie slaghuister getrap het deur die eeuwe, en dat baie dominees, pastore, priesters, skrywers, teoloë begin het om vir elke afsonderlike dood wat buitengewoon is, een verklaring te moet bied. Ek bedoel, niemand het my nog ooit gevra, verklaar een natuurlijke dood nie. Soos ek gesê het, toe my opa groeikie op 96 of wat dood is, het niemand gevra, verklaar dit vir ons nie. Maar wanneer een kind in een karongeluk sterf, wanneer een geliefde aan COVID sterf, dan moet allemaal weet, hoekom het dit gebeur? En dan trap ons as geestelike leiers pens en poekies in die ding, dan probeer ons God sy verleentheid red. Ons probeer om die verleentheid uitspaar. Ons dink ons moet om verdedig. Pleks dat ons die evangelie verkondig. Jy moet mooi die verskil hoor. Ek is nie geroep om in die eerste plek mense se situasie te verklaar nie. Ek is geroep om die evangelie in mense se situasie in te bring. Wanneer jy voor een oop graf staan, moet ek die evangelie daar aanbied. Wanneer jy een normale lewe leef, moet ek die evangelie daar aanbied. Jy en ek word geroep om na Christus toe te lewe, nie om Christus te probeer verklaar in elke dood en in elke situasie nie. Ons het hierdie persoonlike God gevat en ons het hom in ons lewe ingedruk. Hoe sê ons altyd, ek het God in my lewe ingenooi. Nee, 1000 maal nee. Die Bybel sê, God nooi jou in sy wêreld in. Hy nooi jou in sy verhaal in. Kopskuif. Goed, hierdie twee gehalveerde waarhede. Nou, die evangelie wat ons verkondig, en dit sluit by God se wil aan. God se wil is nie los van die evangelie nie. Ons het dit losgemaak. Onthou jy nou die aand het ons vir mekaar gesê, meeste mense kan oor God se wil praat sonder om oor Christus te praat. Dis God se wil dat ek sê nou maar in dorp A of in stad B of in land A bly. God het gewys ons moet immigreer of ons moet hier bly. Dan vraag ek en wat van Christus? Dan weet hulle nie wat ek vra nie. Nee, God het vir my gewys ek moet persoon A trou. Dan vraag ek en wat van Christus? Nou, wat bedoel jy? Nee, God het vir my gewys ek moet 'n ingenieur word. Of God het vir my hierdie teks gegee. Dan vraag ek en wat van Christus? Want ons het God se wil losgemaak van die evangelie. Dit gaan oor my. And it's not about me. Dit gaan oor God. Die evangelie wat ons verkondig. Ook wanneer ons oor God se wil en oor streepies praat, is die volgende. 1. Christus is God se wil. O, dit vereenvoudig alles. Totdat jy dit nie glo, is dit ingewikkeld. Wat is God se wil vir my lewe? Moet ek daar bly? Wat wil hy hê? Maar die oomblik, as ek glo dat God dit miljoenmaal vereenvoudig, onthou jy Johannes 6? Christus sê, ek het nie gekom om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het, en dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat ek vir elkeen wat in my glo die ewige lewe sal gee. Dit is God se een wil. Die hele Nuwe Testament gaan daaroor. Jy kry nie in die Nuwe Testament 'n teks wat praat oor streepies wat getrek is, oor my uur het aangebreek nie. En dit gaan oor Christus. En dit moet ek verkondig wanneer mense sterwe, wanneer ons lewe, wanneer ons langs groenweivelde loop. Tweedens, binne hierdie evangelie wat ons verkondig, ook wanneer het oor God se wil gaan, ons leef van ons sterf vir Christus. Nou jy verlede week, Romeine 14 vers 7 tot 9. Derdens, Filippense 1, Christus is ons lewe en die sterwe 'n wins. So as mense vir my sê, nee, ek glo my uur het aangebreek, dan sê ek, ek skuld jou die evangelie. Ek hoor jy sê dit, mag ek jou opgradeer na die evangelie toe. Nee, ek glo dit was my tyd, dan sê ek, die Bybel, die Nuwe Testament praat nie so nie, ek hoor jy sê dit, mag ek die evangelie met jou deel. Ook in pastoraat moet die evangelie ingebring word. Ons dink die evangelie word net van kansels afgepreek. Dis wanneer ek en jy met mekaar praat, wat die evangelie gedeel word. Dis wanneer ons in pastorale situasies sit, dat ons die evangelie, die wil van God moet bekend maak. Dis wanneer mense sulke dinge sê soos, ach, wat moet gebeur, sal gebeur, keisera, sera. Of soos iemand vir my sê, ek glo, as my uur daar is, laat kom, as ek skuld jou die evangelie. Ek is geroep om die evangelie te verkondig, en die evangelie moet ook in gesprekke gehoor word. Die evangelie van Christus, Romeine 8, niks kan ons skei van God se liefde in Christus nie. En wat ons die eerste aand vir mekaar gesê het, God het een wil,
en hy het planne, en hy pas sy planne aan by sy wil. God is nie wispelturig nie, hy is nie Zeus nie, hy maak nie nou so net nou so nie, hy is ook nie een slagoffer van planne wat hy klaargemaak het, wat in konkreet gegiet is nie. Wanneer God bijvoorbeeld, onthou jy Hiskia, Jesaja 38, sy sterfdatum uitskuif, dan doen hy dit ooreenkomstig wie God is. Wanneer hy Nineve red, Jona 3, nadat Jona aangekondig het net 40 dae, en hulle lewenspaar, dan tree God volgens sy wese op. Dit is die evangelie wat ek moet verkondig. Nie getrekte streepies wat moet gebeur, populaire kauwgom theologie nie. En ek het dit ook geglo, moet nie sleg voel as jy het geloof nie. Ek glo dit ook en ek moet dit nog steeds uit my uitkry, sodat ek die evangelie van Christus kan glo, sodat hier die powerful mental maps wat kop van jou berg vol he, uitgeblok kan word. En daarom weer een keer, die Nieuwe Testament, soos wat daar staan, bied geen verklarings in termen van ons streepies wat getrek was, of ons tyd wat op is en toe die God ons kom haal nie, dan is het bezig met individuele antwoorde. Nooit en nêrens word sulke verklarings aangebied nie. En as jy en ek dit doen, is ons buiten die bandwydte van die Nieuwe Testament. Ek het nou verwys daarna, iemand het van jou plat weet, jy kan maar sê, Joubert, maar ek het so groot geword en ek glo dit. Het is jou reg, jy kan glo wat jy wil. Maar as jy sê, hierdie boek is Godse woord, en jy is ernstig, mag jy nie lui dink nie. Mag jy nie een lui manier hê om om te gaan met die Bybel nie. Ek weet, het maak alle kompleksiteit weg as jy sê, God het 'n plan en wat moet gebeur sal gebeur, totdat die papaya die waaier tref, totdat jy 'n geliefde verloor. Oormôre moet ek 'n geliefde vriend, Dr. Jan Botma, begrawe, wat lank ook vir ons eekerk geskryf het. Ek lees vandag die begrafnisbrief wat sy geliefde vrou geskryf het, en ek sien die geloof wat daaruit straal. My vriend is dood aan COVID, man van die Here wat al sy lewe met die Here gewandel het, as 'n predikant en 'n teoloog, en ook 'n pastor. En ek het soveel troos daaraan, dat hulle hoop nie lê, sy streepie was getrek en sy uur het gekom nie. Want het is buite die bandwydte van die Nuwe Testament. En ek wil weer sê, die feit dat, hoe het iemand nou die dag vir my gesê, hulle bedoel het goed as hulle dit sê. Nou ja, dit is oké. Okay. Maar sê te sê, dit is reg nie. Die Bybel sê nie goeie bedoelings is reg nie. Die Bybel sê, sê dit reg soos God het sê. God sê, Christus is sy wil. God werk nie met streepies en dit nie. Dit is een mysterie. Die Bybel werk nie met hypotheses nie. Iemand vraag vir my, maar, as daar nou nie COVID was, nie so dit en dat gebeur het, ek weet nie, ek werk met die Bybel, ek werk met wat ek het. Die Bybel praat nie hypothetisch nie, as God weet, en kon God gekeer het. Dit is noodlottaal. Ek verkondig die evangelie. Ek spekuleer nie oor God nie, ek is nie een geestelike spekulant nie. Daar is genoeg ouens wat dit doen, in die omtrek. Daar is genoeg ouens in die kerk wat oor God spekuleer. Dit is daai soort dinge wat ek nou gesê het, maar as God dan nou almagtig is, kon hy dit gekeer het, en God het vooruit geweet. Ek praat van geestelike spekulante, ek is hier om die evangelie te verkondig, en ek is hier om te vertel wat Christus sê. En daarom, as kies hier en nou, sê die evangelie vir my, ek leef in Christus, God is goed, ek verstaan nie altyd Godse planne nie, daar is mysteries. Ek sou so graag wou gehad het, al my vriende wat dood is, en al my vriende en my familie, moes bly lewe. Ek verstaan nie altyd nie, maar ek weet, God is goed. Omstandighede, diskwalifiseer nie God se goedheid nie, want ek ken God, ek glo die evangelie. Daarom vind ek rus en vrede in God. Wanneer ek langs groenweivelde loop, as hy my herder, en wanneer ek deur 'n diep donker dal stap, so ek kan die hede verstaan. Ek kan terugskouend vanuit die evangelie na my lewe kyk. Ek weet, in siekte, in lewe en in dood, is Christus my hoop en my verklaring. As ek terugkyk oor my lewe, dan sê ek, Christus het my gered, Christus het my deurgehaal. Dit was nie in die eerste plek almal wat vir my gebid het, wat my deurgehaal het nie. Prys die Here dat hulle dit gedoen het. Dit is Christus, die hoorder van gebed. God, die genadige Here. So, ek kyk my lewe
elke ding wat met my gebeur deur Christus. En ek kan vooruit kyk. Hoe kyk ek vorentoe? Hoe bid ek vir my vriende en my familie in hierdie gevaarlike wêreld? Ek bid saam met die Here Jesus in Markus 14. Laat die wil geskied. Ek ken die breë trekke van God se wil, soos dit geopenbaar is in die Bybel. Maar oor hoe dit uitspeel elke dag in my lewe, omdat ek net in dele ken, weet ek nie, maar ek weet een ding, Jesus sê vir my, bid elke dag, laat u wil geskied, soos in die hemel, so op aarde. En ons het al daaroor gepraat, ons oor openbaring gepraat het. As ek weet hoe gebeur God se wil in die hemel, dan bid ek dit hier, op die aarde in. En ek bid, bewaar ons van die bose, bid dit elke dag van my lewe, elke dag, soos die Here Jesus my geleer het. Ek bid vorentoe, Here, bewaar my geliefdes, my vrou, my kinders, my vriende, ons eekerk, ons land, van die bose. Bewaar ons van die bose. Dis hoe ek vorentoe in God se wil lewe. Terugskouend, hede en toekomstig. So ons sê vir mekaar, heel eerste, oppas vir die twee halwe waarhede, wat ons baie van ons mee groot geword het. Hier die gevaarlike halwe waarhede van al jou streepie is getrek, alles is in cement gegiet. Daar is nie eers sulke tekste. Die tekste in die Bybel kan ons anders uitlê en beter uitlê. En is baie keer in vertaal deur vertalers. Het ek nou die dag ook agtergekom toe iemand vir my so teks in Job 24 of waar aanstuur. Die vertalers sê dit gaan staan in vertaal, staan nie in die Hebreeus nie, toe ek gaan kyk. Maar kort en die lank is, ons is geroep om die evangelie te verkondig, Christus wat in alle omstandighede by my is. En dit verkondig ek en dit glo ek. En as ek by iemand se sterfbed staan, sê ek nie, toe maar, sy tyd was hier of haar tyd was daar nie. Dan sê ek vir hulle, as hulle gelowig is, is niks kon daai persoon uit Christus se hande red nie. En as my vriende sterf, verkondig ek die evangelie. Christus het hulle met oop arms ingewag. Hy het hulle gevang. En daarom leef ek nou met 'n paar familiereëls. En ek wil 'n paar huishoudelike reëls wat ek in die Bybel opgetel het, weer met jou deel. Ek het dit beskryf in 'n boek, Jou lewe in God se wil. Jy kan daarin gaan kyk. Ek het al 'n Bybelskool of wat hieroor gehad. Daarom wil ek dit kortlik saamvat. Ek het vir myself net gewoonweg gevra, wat sê die Nuwe Testament met name, God se Nuwe Testament, oor God se wil? Ek het net eenvoudig al die tekste gevat, al die Griekse woorde gevat, wat met God se wil verband hou, en het net gaan kyk in my Griekse konkordansie. En ek het 'n paar hoofstroomlyne raak gelees, en ek wil vir jou 5 familiereëls deel, wat ek lees oor God se wil in die Nuwe Testament. Met ander woorde, hoe leef 'n Christen binne God se wil? God se wil is Jesus, maar wat is die huisreëls? Soos enige familiereëls het, het God ook 'n paar huisreëls. Hier is nommer 1. Goed, nou spring ek myle verby, kom ek probeer weer, daar is hy. Nommer 1, wees heilig. Dit is die wil van God. Het staan net so, 1 Tessalonisense 4 vers 2 en 3, kom ek lees dit. Paulus is besig om oor die huwelik te praat en oor reinheid in die huwelik en heilige huwelik. Dan sê hy, dit is die wil van God, vers 3, dat jy heilig moet lewe. So is die eerste familiereël. Nie, wanneer jy in 'n krisis is, bid en vra wat God se wil nie. Weet jy wat God se wil? Dis 'n leefwyse. God is jou lewe lank by jou as jy in Christus glo, al die dae. En nou vra God van jou kant af. Paulus stel die Levitikus kodes op, die heiligheidskodes van die eerste 5 boeke van die Ou Testament. En Paulus sê, dit is die wil van God. En hy praat oor die huwelik. En nou moet jy mooi hoor, ek het nou nie so baie tyd nie, ons is nog so 10 minute oor. Maar ek het groot geword, omdat ons dit nie verstaan nie. Nou so, wanneer jy nou so troubaar raak, dan begin jy nou bid. Here, sorg dat ek die regte man of die regte vrou kry. Maar die Nuwe Testament, wanneer Paulus oor die huwelik praat, dan sê, hier is die eerste vereiste, wees heilig. Nie, bid vir die regte man of vrou nie. Dit doen jy tweedens. Nou nie hoor ek sê, jy moet dit nie doen nie. Maar die oproep van die Nuwe Testament is, wees heilig. Wees 'n man en 'n vrou van karakter. Lewe 'n heilige huwelewe. En dan leef jy daai lewe in jou huwelik in jou verhoudings in, met God, met jou lewensmaats, met jou vriende en met vyande, maak nie saak nie. Wees heilig. Wees 'n persoon van karakter.
iemand van integriteit. Dis God se wil. In Christus. Ek het dit nooit gehoor nie. Ook het gehoor ek moet heilig leef. Geen persoon wat ek ken, dalk het ek die een dag geslaap toe dominee daaroor gepreek het, het my nog ooit dit met God se wil verbind nie. Maar het staan in die Nuwe Testament hier op skrif. Dit is die eerste familiereël. Jy lewe in Christus en jy lewe in karakter. Jy vra nie net wanneer jy in 'n krisis is wat God se wil nie. God se wil is nie episodies nie, dis 'n lewe. Jou testament leer het ook, dis 'n pad. Jy moet mooi hoor, kan ek het weer sê, dit het my lewe verander toe ek het verstaan het. God se wil is nie episodies nie. Dis nie wanneer daar 'n episode is, moet ek immigreer of nie, moet wie trou ek, wat se beroep doen ek. Dan moet God nou antwoord gee in die dominee en die pastoor en die selgroep en almal moet bid nie. Nee, nee, ek leef in God se wil, dis 'n leefwyse. As iemand dis my vra as jy in God se wil, dan sê ek met alles in my. Leef ek heilig. Tweede familiereël. 1 Thessalonisense 5 vers 18. As dan letterlik in die Grieks, dit is die wil van God dat jy altyd in alle omstandighede dankbaar moet wees, bly moet wees. Vers 16 en 18 trek hierdie twee terme so by mekaar. 1 Thessalonisense 5. Wees altyd bly. Dis God se wil. En ek sê altyd, as ek hierdie teks lees, niemand het nog ooit vir my kom aanspreek, Joubert, jy is baie kere buite God se wil, want ons sien te min vreugde in jou lewe nie. Dit is amper asof blydskap in die Here opsioneel is vir baie ouens. As jy na meeste Christene kyk, dan dink ek altyd aan C.S. Lewis, wat gesê het, meeste Christene weet net mooi genoeg van God om ongelukkig te wees. Val om hulle so verkeerd dink oor God se wil, val as dinge sleg gaan, dan wonder hulle, Here nou waar is hy, wat moet ons nou sê? Plek sê dat ons die evangelie verkondig en vir mense leer, wees altyd bly. Paulus skryf sy grootste blydskapbrief, waar hy 16 keer na blydskap verwys, as ek reg onthou, die Filippense brief, as daar kettings om sy hande is, sy nie tronk is. Hy sing sy mooiste lied in Handelinge 16, as hom uit mekaar geslaan het, wees bly, dis die wil van God. Derde familiereël. Doen goed, 1 Petrus 2. So, ek het gehoor en ek sê het altyd moedswillig, as 1 Petrus 2 vers 15 op my radar kom, en hier staan het ook verbatim, dat het die wil van God is. Ek het gehoor, eers allemaal moet opstaan vir die Here. Nie een probleem daarmee. Maar dis hier wat die Nieuwe Testament leer nie. Nieuwe Testament sê nie, ons moet opstaan vir die Here in die eerste plek nie. Nieuwe Testament sê, wees, doen goed. 1 Petrus 2 vers 15. Dit is die wil van God, dat jylle dier goed te doen, na einde sal maak en al die kwaad wat mense sonder onkunde, ach sonder begrip uit onkunde praat. Doen goed. Doen goed, dan verduidelik hy in vers 17. Jylle moet alle mense respekteer. Jylle moet medegelowiges lief hê, vrees God en eer die keizer. Hy sê vier dinge. Jy lewe moet respek, jy lewe met liefde teenoor medegelowiges, jy vrees God, jy eer jou regeerders, en dan is jy in God se wil, dan doen jy goed. So, weer keer, het gaan oor 'n leefwyse. Nie episodies nie, 'n leefwyse. God verbind hom lewenslang aan jou, dit is sy wil, hy gee vir jou nie net lewenslang lewe nie, hy gee vir jou ewige lewe. Christus sê, niemand gee jou uit my hand terug nie. God sê, dit is my wil dat jy gered word, nou glo jy, en ek sal jou vashou. Nou moet jy my huisreëls hou. Wees heilig. Tweedens, wat het ons gesien? Wees altyd bly, wees altyd dankbaar. Derdens, doen goed. Gaan wees iemand wat elke dag goed doen. Moenie gedreig word nie, doen het net. Weet jy hoe verander die wêreld? Weet jy hoe gebeur God se wil? Christene begin goed doen. Hoekom verbaas het ons nou en dan as ons hoor Christene het goed gedoen? Dis hoe ons moet lewe. Ek het al vertel van moeder Teresa, daai opmerking van haar wat my weggeblaas het. Toe die Amerikaanse senator een keer by haar kom kuier het in Calcutta. En haar gesê het, hy kan haar help met Amerikaanse geld en fondse om suksesvol te wees. Toe sê sy, my dear senator, God has not called me to be successful. He called me to be faithful. Doen goed. Hou aan om goed te doen, dis die wil van God.
Wat het jy vandag gedoen? Wat goed is, wat een seën is vir ander mense. Vierde familiereël. 1 Petrus 3 vers 17, vat lyding, vat teenstand. Petrus sê, vers 17, as dit die wil van God is, weer een keer die wil van God, dat jylle moet ly wanneer jylle goed doen, is dit beter so as om te ly wanneer jylle kwaad doen. Hoekom is mense so verbaas? Ek onthou die skok wat ek by iemand een keer sien, toe hulle vertel het, hoe onregverdig dit is, want die sendeling sy kar is gesteel, terwyl hy nie in township gewerk het. En ek sê, ken jylle 1 Petrus 3? Ons is geroep om teenstand te vat. Ons is geroep om in die donker wereld lig te wees, en die donker hou nie van lig nie. So, ek onthou op 'n keer, was Irvin McManus, Amerikaanse kerkleier, hier so bekende ou, en ons het saam geëet, en hy het my gevra, hoekom lyk jy so af? En het van gesê, ek is pas by 'n sekere plek waar ek opgetree die vorige dag of iets, het iemand my Beelzebul genoem. En Irvin het my so gekyk en aanhou eet, en as hoor ek sê, did it bother you? Ek sê, yes. Hy kyk my so, hy sê, is this the first time you have been called the devil? Ek sê, ja. Hy sê, jy ken ons die Bybel, jy is dan 'n professor in die Nuwe Testament. Ek sê, ja, ja. Hy sê, wat het Jesus gesê? Elkeen wat God vrugtig wil lewe, daar Markus 3 ook sal genoem word, Beelzebul. As hulle dit met Jesus gedoen het, sal hulle dit met jou ook doen. Hy sê, is dit die eerste keer wat het gebeur het met jou? Ek sê, ja. Hy sê, at least we can agree that you're beginning to follow Jesus. Ons moet leiding vat. In die laaste familiereël, nummer 5. Wees vrygewig. Paulus vertel, ek gaan nou nie die tekst lees nie, jy kan het lees, 2 Korintiërs 8, vers 1 tot 5. Wees vrygewig. Hy vertel van die Macedoniese Christene, die gemeentes van Filippi en Thessalonica. Daarom is brandarm. En toe het hulle gesê, hulle wil help om geld in te samel vir die gelowiges in Jerusalem. Paulus sê, man, julle is te arm. En hulle het aangedring, Paulus, ons wil help. En nou sê Paulus daar in vers 5, hulle het hulle eerste aan God gegee en toe aan ons, dit is die wil van God, vrygewigheid. Kerk het ek mee groot geword, as ek het sê, as die suinigste plek wat ek ken. Mense het hulle ou klere vir die kerk gegee en hulle nuwe klere opgedra. Second hands, tweede beste. Kerkse bydraes was onder druk by baie plekke waar ek was. Nee, het gaan nie oor die kerkse geld nie, hier is nie 'n pleidooi en vir die kerk gee nie. Jesus sê, vrygewigheid is wie hy is, 2 Korintiërs 8 vers 9. Christus was ryk, en hy het homself arm gemaakt. Dis Godse wil, dat ek in sy voetspore loop, dat ek saam met Jesus in, waar is dit, Markus 12, nee, waar is die parallelle tekst, Lukas 20, daar van die arm wederweekie, die laaste sente ingooi. En Markus 14, vers 2, verder, die vrou wat al die reukolie oor Jesus uitgooi. En Barnabas, daar in Handelinge 4, daar is het vers 34 rond, wat al sy grond weggee. Dit is Godse wil. So, hier is die familiereëls. Jy kan het in 10 woorde saamvat. 1 Thessalonicense 4 vers 3, wees heilig. 1 Thessalonicense 5 vers 18, wees bly, wees dankbaar. 1 Petrus 2, doen goed. 1 Petrus 3, vat lyding. En 2 Korintiërs 5, wees vrygewig. So lyk 'n lewe in Godse wil. Nie nog getroffe is my streepie getrek of nie, dis hoe ek lewe in Godse wil. Is jou streepie getrek? Verkeerde vraag. As jy dink aan 'n Zeus-agtige God, wat sementplanne het en mense se lewens in konkreet gooi, dan kan jy dit glo. As jy in die noodlot glo, kan jy dit glo. As jy in die God van die Bybel dink, o, hy het 'n plan, dis Christus, sy planne sal hy deurvoer. Hy is nie skaakmat deur sonde nie, dit bly 'n misterie. God sal sy plan deurvoer en daarom het hy 'n nuwe plan in Christus gemaak. Toe ek hom nie kon kies nie, toe ek dood was in my sonde, het hy my kom haal. Hy het uitgereik na my en dis die misterie, hy red my. En daarom is ek ook aanspreeklik om te bly glo. God se plan is dat niks in hierdie lewe my van hom kan skei nie, dit sal nie verander nie. Wanneer die dood my kom haal, en ek hoef nie te spekuleer oor was dit my tyd of nie, want die Nuwe Testament doen nie, ek verkondig die evangelie.
en ek glo die evangelie, dat hoe ek ook al sterf, ek sterf in Christus' arms, in sy wil, en sy wil is, dat ek by hom sal wees. So nie dood of lewe, kan my van hom skei nie. As ek lewe, leef ek vir die Here, en as ek sterwe, sterf ek tot eer van die Here. Wat die evangelie, Christus is my lewe, gaan nie oor streepies nie, het gaan oor Christus. Hy, soos ons heel in die begin van mekaar gesê het, is die belichaming van Godse wil, en hy vereenvoudig Godse wil. Ek bid dat baie lig aangegaan het. As dit so is, dan het die evangelie gewen, is nie hierdie ou nie. As dit nog steeds donker is, Stefan se skuld. Kom ons bid saam, en dan het jy een afkondiging. Dankie Here, dat ons vanavond in u wil en in u woord kan wandel. Lei ons in die volle waarheid, Here, die waarheid wat deur die Heilige Gees in Christus in ons bekend gemaak is. Dankie dat u God se wil is. Amen.